Ek gaan gou 'n paar feathers ruffle vanaand. So baie van julle weet mos ek was in digital marketing. Ek het my digital products gepark. Because wat ek uitkom met digital marketing, het ek gedink die sales gaan sommer so net so inkom en alles gaan net hunky dory wees. But ek moet baie dinge geleer het hoe om sales funnels, websites en almal hierdie goedjies op te set en almal die goedese. Dan het was mos nou baie kos toe resell kos en almal hierdie goed. En die geldjies het ingekom, maar die geldjies het nie ingekom soos ek wil geheer het dit moet ingekom het nie. Maar luister vir my. Ek het mos nou afgekom op die $10 subscription club. As jy nou wil praat van passive income, die is passive income. Jy verkoop niks nie. Jy deel net 'n opportunity met mense. Moenie kwaad wees vir my nie. Julle digital marketers wat nog daar buite kan is, moenie kwaad wees vir my nie. Maar dit is nou net die volle waarheid wat ek hier praat. Baie mense het miljoene gemaak. Anders het maar nou net duisendes gemaak. En as baie wat niks gemaak het nie. But believe you me, even hulle wat destyds niks gemaak het met digital marketing nie, hulle coin dit nou met die $10 subscription club. Want is so maklik. Jy verkoop niks nie. En vir julle wat nie vir my ken nie, my naam is Nabila en ek is al die pad van die Kaap. En ek het begin met 'n $50 once off, once off. Dit het my gegee my affiliate link, my een maand se subscription was al klaar gebetaal het en dit was onder R1000. Daarna toe betaal ek net $10 elke maand. Onder R200. Ek deel die opportunity en dis hoe ek pay elke donderdag en op 'n monthly basis. En op 'n monthly basis, nou die is passive income. As daar ooit gewil wat julle wil gehoor het van passive income, die is passive income. En gone are the days van hy 2-hour workday bullshit. So yeah. If you want in, drop "I want in" the comments. En drop ook vir my 'n hartjie. Alright.